Groetnis in die naam van Jesus vanoggend en baie baie welkom. Ek lees vanoggend iets en ek dink so aan hoe is u en ek lewe. Hierdie gedeelte wat ek lees is Amos 3 vers 3 en dit sê: gaan twee nie saamloop voor hulle dit nie afbespreek het nie of mekaar in my oë geleer ken het nie. Wat sê die vers vanoggend vir my? Hierdie vers sê vir my dat as jy 'n gelowige mens is, jy glo in Jesus Christus, jy glo in die dinge wat jy lees in die woord is, dan moet jy nie vriende raak nie, jy moet nie saamloop nie, jy moet nie te veel in gesprekke betrokke raak met mense wat die teenoorgestelde is nie. Want weet jy, kort voor lank na al die gesprekke wat jy luister, word jy dalk verlei. En daarom moet jy standvastig bly in die woord. Ek dink aan die gedeelte wat Paulus geskryf het in 2 Korinte 6 vers 14 waar hy sê: moenie aan 'n ongelyke juk trek nie. In ander woord, 'n juk wat nie dieselfde is as jou juk nie. Want dit gaan vir jou menigte probleme veroorsaak. Dan kom Filippense 2 vers 2. En u kan dit gerus ook gaan deurlees. Wat sê ek vanoggend vir jou? Weet jy wat? Moet jou nie ophou. Moet jou nie in die kring van die spotters soos die spreukeskrywers sit nie, as jy nie 'n spotter is nie. As jy glo aan die woord, jy glo aan God, moenie in dieselfde juk trek as die teenoorgestelde nie. Want die Here wil hê jy moet die juk wat jy dra vir Jesus gee. En hy gee die juk wat ons een maak, wat ons saamstel, wat ons in dieselfde rigting laat trek, gee hy vir ons. En ons trek die juk van Jesus elke dag na. Ons bely sy naam, verkondig sy evangelie. Moenie betrokke raak by mense wat nie dieselfde denke as jy het nie. Hou jou weg van sulke mense af, want kort voor lank gaan hulle jou op 'n dwaalspoor aflei. Ek is Pastor Gary, brood en water, 5 minute woord. Groete en weet net, Jesus is baie lief vir jou. Amen.